Die son skyn teen 5500 grade Celsius. Omdat die son die son is. 'N gloeiende bol brandende gas, dis wat hy is. En dis hoekom hy ook so warm brand. Die son doen wat hy doen, want hy is wat hy is. En as daar nou 'n wetenskap hoek kom of vir jou gaan sê dis eintlik 'n koue gevriesde klomp ys daar. Dan gaan jy mos nie glo nie. Want jy voel mos op jou lyf. En jy sien, dis waar. Daai ronde ding wat daar hang, is 'n brandende bol. Hy doen wat hy doen, wat hy is, Nou. Dit werk op 'n manier dieselfde met God. Ons kan hom nie sien nie, maar ons kan sien wat hy doen. In die Bybel kom sê ons wat hy doen. En as ons mooi kyk na wat hy doen, dan kan ons agter dit verstaan wie hy is. Wat hy doen en wat hy is, is nie los van mekaar. En as dit gebeur, dan kan ons op 'n beter manier verstaan wat is dit om sy beeld te wees hier in Rustenburg. So baie keer lees ons net die Bybel om te kyk wat doen God en wat wil hy hê moet ons doen. Maar ons gaan so bietjie stilstaan en dieper kyk, wie is hy? So ons is besig met 'n reeks om dit te doen en ons kyk na die karakter van die drie persone van die drie eenheid. Verlede week het ons gesels oor Jesus as die een wat voete was en ons het daarin gesien baie van God se karakter. Vandag gesels ons saam oor die Heilige Gees as ons helper. En dan oor twee weke kyk ons na die Vader as die boer. En wie is hy? Nou ek gaan net so terwille van die reeks vinnige hersiening doen van verlede week. Ons het verlede week al gesien dat Jesus eintlik uit homself uitoorloop en homself gee wanneer hy sy disippels se voete was die aand voordat hy gekruisig word. En ons het gesien hy doen dit want hy sê ek is julle leermeester. Hierdie is die vakgebied waarin ek die expert is. Is voete was en nou leer ek julle daarvan. En dis nie iets wat ek extra doen nie, dis nie buite my karakter nie. Dit is nie iets wat ek gou wil doen en dan gaan ek ophou daarmee om aan te gaan met my eintlike werk nie. Ek doen dit want dit is wie ek is. Daar's nie 'n ander stil sit God daar ver agter die bewegende dienende Jesus hier by ons. En ons het laasweek gesê, as jy dit begin verstaan en sien dat dit is Jesus se karakter, dan vra jy ander vrae oor wat dit is vir jou om met jou geloof te lewe. En dan begin jy ander vrae vra oor wat is die doel van kerk? Want baie mense het 'n idee, dit gaan alles net oor om in perfeksie stil te sit. En dan moet ek maar in perfeksie stil sit en die kerk is 'n plek soos wat julle vanoggend hier sit en doen. Julle sit in perfeksie stil. En vir baie mense is dit al waaroor kerk is. Stil sit. Maar ons sê nee, as ek God raak sien agter sy werk, dan sien ek hy's die God wat beweeg en liefhê en dien. En dit bring 'n nuwe idee vir myself. Hoe volg ek hom in Rustenburg? En het behoort die kerk te herprogrammeer. Wat maak jy? In hierdie dorp van ons met soveel swaarte. So gaan ons nou vandag veral kyk na die Heilige Gees. As ons in die karakter van die Gees inkyk, wat sê dit van ons? Wat sê dit van ons kerk? Nou ons gaan hier oorleer uit Johannes 13 tot 16. Dit is 'n hele klompie hoofstukke wat saam by mekaar pas. Ons noem dit Jesus se afskeidsgesprek. Hy's op pad om gekruisig te word en in hierdie gesprek deel hy die laaste paar belangrike dinge met sy disippels. En ons gaan 'n paar gedeeltes hieruit haal oral waar hy praat oor die Heilige Gees. Maar dit is eers belangrik dat ons verstaan hoe die disippels gevoel het op daai stadium. Jesus het vir 3 jaar gewerk op aarde. Baie dinge gedoen. En hy het nou stadig seker vir hulle begin sê, "Jong, ek gaan weggaan." Hierdie wat ons nou het, gaan stop.
En die disciples het so 'n bietjie ongemaklik begin raak met daai woorde van Jesus. Hulle het nie lekker geweet hoe om dit te verstaan nie. Maar hulle het beslis ook nogal bang geword. Want hy wat nou altyd saam met hulle is, gaan weg. Nou ek wil hê jy moet jouself 'n bietjie in daai bang indink. As jy jou helper verloor, die een wat jou nog altyd help en lei. Dink so 'n bietjie. Julle is 'n spannetjie. En julle het 'n afrigter wat julle afrig. En nou moet julle gaan speel, maar daai dag sê die afrigter, dis nou klaar, ek kom nie meer saam nie. Julle moet self gaan. Sonder 'n afrigter gaan speel. Of miskien doen jy koor. Of musiekinstrumente. En jy moet gaan optree. En die dirigent sê, ek kan nie daar wees nie. Jy moet self aangaan. Of miskien moet jy Pretoria toe gaan vir iets, dokter toe, hospitaal toe, iets gaan koop daar, en jy is daar, en dit is net snel weer, en dit is hier afdraai, en daar afdraai, en daar afdraai, en jou GPS is pap, jou foon is pap, niemand het meer een padkaart boek, jy is daar in die kar nie, so jy is reg op jou eie, sonder hulp. Ek weet nie wie van julle het al in die stad verdwaal nie, maar dit is die ding wat ou se hart nog kan laat eis, as jy weet, hier is ek. Ek moet die pad stap, maar ek is alleen. Dis 'n bang wat ons almal ken, vir verskillende redes. En die disippels lewe met dit nou in hulle hart. En nou verduidelik Jesus vir hulle, ja, hy gaan weg, maar hy gaan hulle nie alleen los nie. Hy sal nie hulle alleen los nie. Hy gaan hulle nog steeds help. Hy sal sy Heilige Gees stuur. En dis wat ons nou mooi na gaan kyk in hierdie gesprek. Wie is die Heilige Gees? Kan ons verby net kyk wat hy doen? Kan ons in sy karakter insien? En daaruit verstaan wat dit is om sy beeld ook te hê en hoe om in rustig te leef. Nou in hierdie gesprek gebruik Jesus 'n paar keer 'n spesiale naam vir die Heilige Gees, 'n baie spesiale naam. Ons gaan daarna kyk en dan gaan ons ook sien wat is die werk van die Heilige Gees sodat ons sy karakter kan verstaan. Nou, die spesiale naam van Jesus. Vier plekke in hierdie gesprek noem Jesus die Heilige Gees as ons voorspraak. En op twee plekke sit hy ietsie by, hy sê die Heilige Gees is die Gees van waarheid. Nou, die spesiale naam in Grieks wat ons hier kry is parakleet. Letterlik is dit iemand wat langs jou praat of jou voorpraat, jou begelei en vir jou raad gee en vir jou advies gee. Iemand wat jou eintlik help. Wat by jou is en sê, so kan jy maak, Dis soos 'n afrigter vir sy span. Dis soos 'n dirigent. Dis soos die stem van 'n GPS. En hier is die belangrike ding om raak te sien van die Heilige Gees. Jesus noem hom in vers 16, 'n ander voorspraak. Wat bedoel Jesus daarmee? Ander, ek was nou hier, ek het julle voor gespreek, ek het julle afgerig, ek het julle gelei, ek het julle gehelp, ek het julle gegids. Ek was die afrigter vir julle, ek was die dirigent vir julle, ek het my stem gebruik en vir julle koers gegee. En nou stuur ek vir julle die ander voorspraak. En so daar is nie so groot verskil tussen die doel wat Jesus het en die doel wat die Heilige Gees het. Hulle werk op verskillende maniere. En dan hierdie voorspraak, hierdie ander hulp wat kom en help en lei, word op die Gees van waarheid genoem op twee plekke. Wat bedoel dit? Wel. Hy jok nie.
Hij gaat je niet op die verkeerde, plek op die veld laat positie inneem om te spelen. Hij gaat niet op die verkeerde maat van die muziek laat invallen. Hij gaat niet jou in een verkeerde pad laat afdraaien als jij zijn stem volg niet. Hij brengt voor jou die waarheid. Gaan jy miskien soms bang voel, ja? Gaan jy miskien soms twyfel, ja? Gaan jy miskien voel, ek moet hier recht draai, maar hy sê vir jou links, ja? Maar omdat hy die waarheid praat, behoort ons hom eerder te vertrou, as myself. En dis die ding, nee, my hart wil partykeer ander goeie sê, as wat die Here wil hê. My stemmiekie, wil my partykeer op 'n pad vat en het my al op 'n pad gevat wat verkeerd was en seer gebring. Daarom sê die Here eerder sy stem. Want dis waar. Hy is die voorspraak en hy praat die waarheid. Die helper, die parakleet langs my, by my. Nou, hier's die vraag. Waarmee help? Hy help my om Jesus te volg. Terug na Jesus. Kom ons lees dit op die bord. Sien ons nou die teks van die gedeeltes wat ek vir ons wil lees. Johannes 14, as jy jou Bybel het, kan jy daar oopmaak of op jou foon wil kyk, is jy welkom. Ons lees uit die direkte vertaling, dis die nuutste vertaling van die Bybel waarin hulle werk, wat goed gekeer is. Hoor nou mooi, wie is hierdie parakleet en wat is sy werk? As jylle my lief het, sal jylle my opdragte gehoorsaam. En ek sal die Vader vra en hy sal vir jylle ander parakleet gee, so dat hy vir ewig by jylle kan wees. Hy is die Gees van die waarheid. Wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat die wêreld hom nie sien nie en ook nie ken nie. Julle ken hom. Julle ken hom egter omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ek sal julle nie as weeskinders agterlaat. En dan vers 26. Die parakleet, die Heilige Gees wat die Vader in my naam sal stuur. Hy sal julle in alles onderrig en julle aan alles herinner wat ek vir julle gesê. Wat sien ons in daai eerste vers? As julle my liefhet, sal julle my opdragte gehoorsaam en ek sal 'n ander parakleet stuur en hy sal julle verder help. Nou wat is hierdie opdragte van Jesus? Hy het net oomblikke voor dit. Ek is die leermeester wat opdragte gee en ek gee vir julle opdragte oor hoe om voete te was. Hoe om die vuil en die stink van mekaar se lewe aan te pak en te help daarmee. Dit is my curriculum. Dis my lesplan. Dis die kursus waarvoor jy inskryf as jy my volg as 'n disipel. As jy my liefhet, sal jy daarna luister. Ek gaan julle dit leer. Maar nou gaan ek weg en nou stuur ek vir julle aan 'n ander voorspraak, 'n ander helper en wat gaan hy doen? Hy gaan julle ook daaroor leer. Hy sal by julle wees. Hy sal in julle wees. En dan kry ons hierdie beeld. Ek los julle nie as weeskinders nie. Dis iemand wat maar rowwe pad in hierdie wille wêreld alleen moet soek. Hy sê, nee, ek neem jou aan, en ek gaan jou gids, en ek gaan jou raad gee, ek gaan jou nie alleen los nie. En dan sê vers 26, hierdie helper sal disciples aan alles herinner wat Jesus hulle geleer. Hy kom nie met 'n ander lesplan nie. Hy kom nie met 'n ander curriculum nie. Hy kom nie met 'n ander agenda nie. Hy vat ons terug na Jesus toe. En waaroor het Jesus gegaan? Voete was. Sien jy hoe werk dit alles saam? Jesus en die Gees werk saam in een saak in my lewe. Voete was. Ja. Myne. Maar om my so ver te bring om voete te was. Om my leermeester se vakleerling te wees, sy appie te wees en daai vaardigheid te ontwikkel so ver as wat ek in my lewe aangaan. Daarmee help hy my. En vriende, dit is 'n baie belangrike ding om te verstaan in vandag se tyd, waar baie kerke
so die mekaar praat oor die Heilige Gees en jou so die mekaar kan probeer maak. Jesus het sy werk al klaar gedoen, maar dan is het asof mense sê, goed, dis nou Jesus en dit was sy werk en dis nou ou nuus. Ons is al verby dit en verby Jesus. Nou is dit die tyd van die Heilige Gees. Nou is dit 'n nuwe tyd vir nuwe dinge waar heeltemal totaal iets anders nou op die voorgrond gaan staan van kerk is. Nee, dis nie wat ons hier lees nie. Jesus en die Heilige Gees werk saam na dieselfde plek toe. Ja, die ou ek is dood aan die kruis saam met Jesus. Nou kry ek ja, 'n nuwe hart, nuwe gedagtes, nuwe lewensstyl, maar dit kom nie van self nie. Ek weet nie van jou nie, maar jou nie vir my van self nie. Ek het helper nodig. Ek het 'n afrigter nodig. Ek het 'n dirigent nodig. As ek weer sien, dan gaan staan ek op my ou plek op die veld. So ek weer sien, mis ek die inval op die musiek. Bly stil wanneer ek moet praat en ek praat wanneer ek moet stil bly. As ek weer sien, verdwaal ek. Ek het dit nodig. En ek kry dit, hierdie nuwe Jesus, wat my na my lewe kyk en hierdie Gees wat my afrig om al hoe meer myself in te stel om hom te dien in my omstandighede. Voete was in my omstandighede. As ek op die veld wil gaan staan, waar ek iemand se voete kan was. As ek wonder hoe moet ek by die musiek van hierdie situasie inval, val op die plek in waar jy gaan kan voete was. As ek wonder, Gonna, die konflik met my man en vrou ingewikkeld geraak. Met my kind het ingewikkeld geraak. Ek het verdwaal in my huwelik. Waar begin ek? Wie by voete was. Dis wat hy doen. Maar kom ons kyk dieper en kom ons sien 'n paar goed van God se hart raak. Hy weet jy verdwaal. Hy weet jy val. Hy weet jy sukkel. Hy weet as jy jouself weer kan kry, dan jy weer op die ou manier met jou dinge besig. Hy weet. Jy bly stil wanneer jy moet praat en jy praat wanneer jy moet stil bly. Hy weet. Jy verloor soms oor koers. Het jy veg vir jou eie oorlewing as wat iemand anders se voete was. Dis toch wat ons raak sien, as hy 'n helper stuur, dan is dit omdat hy weet ons het hulp nodig. Ons is moeg gesukkel. Pap gesukkel, opgesukkel. So is dit nie goed om bietjie dieper te kyk net na wow, goed ons kry maar agter dit is die God wat 'n hart het om te help vir mense wat sukkel. Hy kyk nie en sê Skirmunkel, jy moes nou lank al reg gekom het. Ek gaan jou nou uitskop nie. Dis die mooi van die evangelie en van God se karakter wat ons hier raak sien. Dis wie die Heilige Gees is. Hy help omdat dit is wie hy is. Soos die son wat skyn omdat dit is wat dit is. Die Heilige Gees gaan nie so bietjie vir 'n oomblik van sy agenda punt af of uit sy pad uit as hy jou moet kom help Hy gaan nie so bietjie buite karakter help 'n bietjie en dan gaan hy terug en aan met sy eintlike besigheid waarmee hy nou eintlik besig is. Hy slag gereed vir jou. Het jy dit geweet? Hy slag gereed vir jou. En as jy nou om te kom en sê, Here Jesus, ek weet nie wat se kant toe nie. Onderbreek jy hom. As jy sukkel, en dalk groot ernstig sukkel, jy verras hom nie. Jy stel hom nie te leer nie. Dis wie hy is. En hy is gereed. En hy's goed,
100% God. Uit die Vader en uit die Seun, sy eie Gees. Gereed om by ons leiding te gee en hulp te gee, maar hy forceer hom nie. Hy dwing hom nie. Ons lees in die Bybel, ons kan die Heilige Gees teenstaan deur te sê, ja, ek hoor, maar ek sal nou my eie pad stap. En ons lees, dit maak hom hartseer. Want ons kry seer as ons nie sy pad stap nie. En so werk hy, saam met die Vader, saam met die Seun, in my hart en in my lewe, om hierdie ou dooie griffel te vat en 'n nuwe ene te maak van. Om my af te rig en my te leer. So ja, Jesus het sy eie fokus, met sy dood en opstanding betaal hy vir my afstootlike en selfsugtige denke en gedrag in my lewe. Sodat ek in God se span kan inkom en kan weet waaroor dit gaan en dan is dit veral verder die Gees wat soos 'n afrigter en dirigent die rolspeler is wat my begelei op hierdie nuwe pad en my help om voete te was waar ek kom eerder as om te probeer wen en baas te wees waar ek kom en hy doen dit en dis 'n goeie nuus omdat ek deel kan wees reeds deur Jesus se werk. Dis hoe die Seun en die Gees saamwerk in dieselfde saak. Ek weet nie wat jou idee van God is nie. Ek weet nie hoe jou verhouding met hom dalk soveel bestaan net uit skuldig voel en skaam voel en bang voel omdat jy nie regkom nie. Maar wat ek hier lees is dat dit die laaste ding is hoe jou verhouding hoef te lyk, want hy weet hoe jy nie kan regkom nie en daarom gee hy sy Gees. Daarom praat hy. Daarom wil hy help. Ons belei in ons Heidelbergse katekismes dat ons moet bid, want God gee sy Gees alleenlik aan die wat met 'n hartlike versigtiging daarvoor smeek. Ek kan nie, Here, ek weet nie, Here, waarheen nie, Here. Ek sien nie die pad nie. En dan te wag. En dan te luister. En dan te kyk. En dan te doen. Wat hy wel vir jou gee om te doen. Watter deur is dan wel oop? Watter pad is daar wel waar jy 'n voet kan was? Want dis die regte pad. Maar vriende, as jy in Christendom gaan net daaroor dat Jesus het vir jou sonde betaal. Jy gaan dalk eendag hemel toe, jy reken dis hoe dit werk. Jy hou daan vas. Jy moet nou net intussen op jou eie probeer reg lewe en nie verkeerde goed doen nie. En dan blaas die vlekkie en dan sit alles verby. As dit is wat jy dink, dan maak jy 'n baie groot fout. Want dis in wese eintlik nog 'n geweldig selfgerigte en 'n selfgefokusde Christendom waar alles net oor jou gaan. Jou redding, jou skoon wees, dinge wat jy nie moet doen nie. En het begin nooit oor iemand anders gaan. Nooit nie. En dit moet eintlik baie stresvol wees en eintlik hopeloos. As jy nie weet, hy is vol liefde en geduld in jou sukkel en swaar kry nie. As jy nie weet, hy slag gereed om jou te help nie. As jy nooit daar aanklop nie, as jy dit nooit bid nie, as jy dit nooit smeek nie. En as jy dit nooit dan volg, as jy sien wat hy vir jou sê nie. Hoe alleen moet jy nie wees nie. En as jy dink, hy help nie, dan gaan jy nooit verstaan dat jy moet help nie. En jy gaan nooit dink aan die kerk as 'n plek wat sukkel en seer mense moet help. So pas dit by mekaar. Maar as ons in God se karakter inkyk en ons sien een slaggereed om te help in ander se swakheid, dan begin ons nie dink wat is dit vir my om in sy beeld te wees. Is ek maar net gefokus oor ek moet net nie verkeerd doen nie of verstaan ek volg hom wanneer ek ander mense help. En hoe help ek my kerk om helpend te wees en rustig? En so word jy opgesweep in eintlik God se werk van ewigheid af oor eeue. Word jy in jou kerk of die ene is of 'n ander kerk is, kry die voorreg om deel te wees daarvan om lig te skyn in 'n bitter donker wêreld. Ons kan kla oor Rustenburg en sy probleme tot ons blou is in die gesig, dit kan niks verander.
Of ons kan nie voorreg om te sê, Here, ek is 'n sukkelaar. Lei my. Lei my in hierdie Rustenburg om u koninkryk te soek. Mag ons hierdie verstommende goedheid van God raak sien in sy gees as die helper. Mag jy verstaan, jy is dalk besig om alleen pad te stap, heeltemal nodig. Dalk is daar 'n bietjie tyd nodig vir jou om een kant te gaan en te sê, Here God, help my. En jy weet, jy kan dit doen, vrymoedig. Want dis in sy karakter en in sy liefdevolheid wat hy jou daar wil bystaan. Gaan, vra, volg. Hier het 6 jong mense vandag gesê, ek is dood vir myself. Ek wil Jesus volg. Dis reg. Gaan. Volg hom. Julle nog baie om te leer, want die wêreld daar buite is rof en wreed. Maar julle is nie alleen. Jy gaan val. Jy gaan skaam en ver bly lê. Maar hy is die helper. Gaan terug na hom. Laat toe dat hy jou koers gee. En jou help. Vertrou. En die res van ons. 3 jaar terug, 5 jaar terug, 30 jaar terug, wanneer jy dit ook opgesê het. Gaan hom. Kry weer jou plek op die speelveld. Kom weer in pas met die melodie. Kom terug op die pad. Waar jy verdwaal. Die voete was pad. Wat Jesus ons leer. Laat toe dat die Gees jou herinner en jou vorm soen toe. En jy kan dit doen, selfs hoe lank al laas jy daar was, want jy is nie alleen nie. Hy stuur sy gees om by ons te wees en hy sal jou help. Mag ons verstaan dat ons deel is van die lig wat God wil skyn in ons gemeenskap. En mag ons die wonder beleef daarvan as ons kom en vra dat hy praat. Mag ons gehoorsaam volg. Die son skyn, omdat die son is. God doen wat hy doen, omdat hy is wie hy is. Mag ons diep daarin kyk en niet verstaan, wie is ons as sy beeld? Wat is ons werk? En wat is ons voorregte en genade daarvan? Om so 'n goeie God te hê. Amen. Kom ons bid.